Baie welkom by Versteekte Juwele. Nou, in die Kerstyd kan ons ook kyk na 'n geslagsregister van Jesus soos ons hom kry daar in Matteus 1. Daar word Maria genoem as die vrou uit wie die Messias gebore is. Al klaar vreemd dat 'n vrou genoem word in so 'n geslagsregister, maar dan is daar ook nog 4 ander vrouens wie se name genoem word. En nie omdat hulle aanneemlik of voorbeeldig was nie, baie anders as Maria. 3 van hulle word met prostitusie geassosieer. Daar was Tamar, wat genoem word die skoonsdogter van die stamvader Juda. Later het sy ook sy vrou geword. En dan is daar Ragab van Jericho, wat reguit 'n prostituut genoem word. En dan kry ons wat ons ken as Batseba, maar in die register word sy net genoem die vrou van Uria. Uria wat na sy dood toe gestuur is deur Dawid, juis om Batseba vir homself te kry. En dan was daar Rut, 'n Moabiet, met wie se mense die Israeliete nie toegelaat was om te assosieer nie. Nie 'n gunstige prentjie vir die voorgeslagte van die Messias nie. Maar dit is juis vir mense soos hulle ook dat die Messias gekom het en ook om hulle nuut te maak. En daarom kan ons verstaan dat geen sondaar uitgelaat kan word uit die genade van God nie. Ek verdien geensins meer om geassosieer te word met die Messias as hierdie 4 vrouens nie. In God se grenslose genade het ek ook 'n plek daar.